Na lang gewag is die nuwe Fortuner uiteindelik hier. Hoe vergelyk hy met sy voorganger en moet die mededingers bekommerd wees? Jaco Kirsten probeer agter die kap van die byl kom. Die nuwe Fortuner is hier, presies 10 jaar nadat hy hierdie segment, dis nou die van bakkie gebaseerde sportsinsvoertuie, geskep het. Maar wat maak die nuwe Fortuner anders? Een van die belangrikste veranderinge aan die onderstel is agterlangs, waar het nou veel skakelvering het. Onthou die ou Fortuner, wat sy ster lekker los oor sy platpad kon raak? Met die nuwe vering behoort dit iets van die verlede te wees. Waar die ou Fortuner en Hilux basis identiese voorste consoles gehad het, is die nuwe Fortuner se console heeltemal anders, met 'n vertikale middelste paneel wat sterk herinner aan die van die Prado. Dit het ook nou sleutellose toegang en 'n 7-duim raakskerm. Nes met die Hilux is daar twee nuwe diesel engines, naamlik 'n 2.4 GD wat 110 kW en 400 Nm lewer en 'n 2.8 GD wat 130 kW en 420 Nm vir die handrat en 450 Nm vir die outomatiese ratkas lewer. Nog 'n betekenisvolle verandering is die feit dat hy nie meer oor voltydse vierwiel aandrywing beskik nie. En as jy nou 4x4 wil skakel, moet jy 'n knop draai om van 2 hoog na 4 hoog en 4 laag oor te skakel. Daar is twee dinge wat op die oog af in die Fortuner se guns tel. Eerstens het selfs die topmodelle 17-duim bande, wat beteken dat daar heel wat veldrybande vir hom beskikbaar is. Tweedens is die prys. Die Fortuner se top dieselmodel is meer as R45.000 goedkoper as die van die intreevlak Everest, die XLT. So, tensy iemand weier om 'n Toyota te besit, gaan dit baie moeilik wees om die nuwe Fortuner oor die hoof te sien as hy op soek is na iets in hierdie segment.